Hallo Jelle. Dis dag 2 en maandagochtend, 7:10, en ons rij nou net uit die kamp uit. Nou vandag gaan het so 120 kilometer rij na ons volgende kampplek toe, en sy naam is Pumbe Kamp. Soos julle kan sien, het ek 'n bietjie vroeër weggetrek, en nou rij ek derde in hierdie konvooi. Ek kan maar net wonder, hoe sal het wees in die somermaande, wanneer het reën, as jy nou hierdie paadjie ry? Want as jy nou hier kyk, die water gaan hier voorbij, en jy moet hier deur. So ek wonder maar. Nou, terwijl ons so verder ry, wil ek net gaan gepraat oor die stortplekke. Nou, die faciliteite is daar, die mens kan het gebruik. Jy moet natuurlijk net jou eie water vat. Nou, as jy nie water gehad het nie, gaan jy 'n kans kry in dag 3 om te stort by Olifantskamp. En as jy dan sou wou water vat vir jou volgende kamp, dan natuurlik is dit jou kans. Natuurlik brandstof en al die dinge ook. Nou die toilette wat op die kampplekke is, werk ook nie met water nie. In ander woorde, jy het 'n long drop daar. Ek dink almal ken 'n long drop. Kyk hoe hier die gras afgebrand. Dit moest een verschrikkelijke brand gewees het, want het lyk so vir een heel eind voor en toe ook. Nou, terwijl ons tyd het, kom ons gesels gou oor die vullis wat een mens elke dag genereer. Nou, wanneer jy in die aande een biertjie drink of so iets, dan sit jy nou met die vullis. En ons mag nie die vullis in die kampe los nie. Jy moet dit saamvat, saam met jou ry, en dan, wanneer ons by die hoofkampe kom, dan kan ons dit daar weggooi, want daar is vullisdromme. So my voorstel is, maar altyd om blikkies te koop, sodat wanneer jy klaar is met dit, trap het plat, en dit vat nie spasie in jou voertuig nie. Nou hier kan julle sien, die gras het nie gebrand nie, maar die paaie is maar redelijk klipperig. Dit is maar skitterig, maar dit is baie mooi hier. In die drif kom, toe rij hy stadiger, want daar is olifante aan sy rechterkant. Ek sien hulle ook, maar ek sal my lang lens moet gebruik om hulle af te neem, so ek rij maar aan. En net hiervoor hou Piet stil, en hy wys vir ons daai klippe wat daar gepak is. Dit was in die tyd gewees toe die pad gebou was vir die heining teen die Mosambiekse grens. Dis waar hulle die grondverskuivingsmasjiene op en af gelaai het. Nou dis omtrent 11:00 en ons het ongeveer 41 kilometer gery. Nou hier het ons afgetrek, ontbyt gemaak vir so 45 minute en dan verder gery. Ja, jy het nog seker gewonder wat gebeur indien iemand nood het en 'n toilet benodig. Maar dit werk so. Wanneer Piet stilhou en met ons 'n praatjie het,
dan wanneer dit nou klaar is, dan gaan die dames naar die achterkant van die voertuie toe. En die mans bly aan die voorkant of vice versa. En dan is dit hoe dit maar werk. Dit werk maar eindelijk net van nummer 1, hè. Already packing, come with me. I'm not really. Ek maak of ek aan die slaap raak om vir Elsie te terg. Dis die olifante wat die bome so omstoot. En dan word die pad ook maar so om die boom. Take my hand, we'll make it somehow. We can miss out. 141 kilometer wat ons nou al gery het. Nou daai staaltrappie wat julle daar sien, hy is blijkbaar opgesit om die mense aan die ander kant te help, daar het blijkbaar mense daar nabij geblei en dit was vir hulle gewees. Nou dit is precies 2:05 in die middag en ons het nou al 80 kilometer vir die dag gery. Nou vroeg vanoggend het ons gesê ons gaan 120 kilometer ry. Dit beteken dus ons het 40 kilometer oor om te ry nog. Maar eers gaan ons na die Wanetsi uitkykpunt toe. Dankie vir die ouens wat al reeds gesubscribe het. En vir die wat nou nog nie het nie, maak maar so. Ja, hier is ons nou by die Wanetsi uitkykpunt en daar aan die kant is die pad teen die draad en aan die linkerkant is die Wanetsi rivier. Kyk het hoe mooi lyk het van hier af. Prachtig. So ons staan nou basies op die grenslyn tussen Suid-Afrika en Mosambiek. Ons spandeer so 'n bietjie tyd hier, want dit is baie mooi. En dan beweeg ons terug na ons voertuie toe, van waar ons weer aanbeweeg na die kampplek toe. Ja, net nou het ons bo gestaan en nou is ons onder. En nou is ons nou by die Wanetsi rivier en ons gaan nou oor hom ry. Stop by the road. No one is awake by the sun. Die winter is verby, maar kyk hoe loop die water nog oor hierdie brug. Dis dit nie fantasties nie. Normaalweg werk het maar so, as daar 'n bietjie van 'n moeilike opdraander of hindernis is, dan sal jy die persoon voor jou maar kans gee om eers uit te ry voor jy agterna inkom. Dit help maar net dat wanneer hy in die moeilikheid is, jy nou nie agter op sy stert sit nie. Nou is dit my beurt. Maar ou troepie weet om homself te gedra teen die opdraander uit. Right.
op hierdie 4x4 Lebombo route wat ons doen, is daar verrassings ook. Hier is ons nou op pad na Hindu altaar toe, glo dit. 200 BC, aan die woorde voor Christus, was hierdie plek al hierso. En die archeoloog het hom so toegepak met grond en dan met klippe om hom te beskerm. Daar is blijkbaar nog een paar van hulle in die omgeving. Maar denk nou net 200 jaar voor Christus. En hier is ons nou by Kumbe Kamp uiteindelik. Ja, en ons het vriende gemaakt en allemaal kuier al lekker saam. Fantastisch. Ek en Els kry ons goeikies by mekaar, skryp ons tafelkie en daar gaat ons. Nou ja, ons is aan die einde van dag 2. Maar laat ek julle vertel, dag 3 gaan baie opwindend wees. So kyk uit vir hom. Maar nou gaan ons lekker gesellig kuier. En sien julle volgende keer. Bye. Perfect.